Nou ek het gister gesê ons gaan bietjie in die volgende paar dae na beginsels, tegnieke kyk, tools, hoe ons die bonatuurlike wat eintlik natuurlik is, kan ervaar in ons fisiese lewe. En ek het gesê jy moet vir jou gaan kyk, wat is die droom, iets wat jy wil bereik, wat jy graag wil ervaar, of iets wat jy wil verander, miskien in gesondheid of in finansies of wat ook al. En ons gaan die pad saam stap. Nou waarna ons gaan kyk, om net vir jou te sê, en ek wil hê jy moet oor hierdie beginsels gaan dink. Ek praat altyd van die 5 D's. Ons het dit al genoem. Die eerste is 'n droom. Jy moet 'n droom hê, jy moet weet wat jy wil hê. Tweedens, doelgerigtheid of droomgerigtheid. Die derde ene is dissipline. Jy moet dissipline hê. Ons gaan na al daai goed kyk. Die vierde een is jy moet 'n deursettingsvermoë hê. Jy moet kan vas staan ten spyte van wat. En die laaste een, in dankbaarheid. Ons gaan die pad in dankbaarheid stap.